Goeiedag Raad 7, ons is al in week 7 en in week 7 in die wetenskap gaan ons kyk na die pH-skaal en die eienskappe van sure, basiese en neutrale stowwe. Op die volgende skyfie kan jy vir jouself maar wat is die pH-skaal? Nou, baie makkelijk. Die pH-skaal is die eenheid wat ons gebruik om vir 'n suur of 'n basis te toets. En dan kan ons dit die pH noem van daai stof. Die klein lettertjie P is afkomstig van 'n Duitse woord potens, wat krag of eksponent beteken. Die hoofletter H is die elementsimbool op die periodieke tabel vir waterstof. Nou, ons sal 'n bietjie later die kwartaal kyk na die periodieke tabel en dan sal jy dit beter verstaan. Let toch daarop dat die P in 'n klein lettertjie is en die H 'n hoofletter. Die pH-skaal word ook genommer van 0 tot by 14. Die stowwe met 'n pH van om en by 7 sal dan 'n neutrale stof genoem word. Nou, as ek om en by sê, beteken dit kan dalk 7.0, 7.1 of 7.2 wees, net om en by 7. As die pH kleiner as 7 is, klassifiseer ons dit as 'n suur. En hoe laer die pH-waarde dan is, hoe sterker sal die suur dan wees. As die pH groter as 7 is, klassifiseer ons dit as 'n basis. En dan, hoe hoër die pH-waarde is, hoe sterker sal die basis wees. As jy na die prentjie hieronder kyk, of figuur 8.4 hieronder, stel dit vir jou die pH-skaal voor visueel. Na reg in die middel het ons 7, wat dan ons neutrale stof sal voorstel. As ons kyk van 8 tot 14, kyk ons na die basisse. As ons na die kleurskema kyk, sal ons sien dat 8 begin by 'n groen kleur en hy word dan al hoe donker en beweeg dan op tot by 14 wat vir ons 'n donkerblou amper navy kleur sal gee. So van 8 tot by 14 stel vir ons ons basisse voor. En die kleurskema sal wees van 'n ligte groen na donkergroen, blou, ligte blou tot en met 'n donkerblou. Die 14 stel dan jou hoogste of sterkste basis voor. En jou 8 sal dan jou swakste basis voorstel op die pH-skaal. As ons kyk na die sure, beweeg hulle van 'n 6 af tot by 0. Die kleurskema begin by 'n ligte geel-groen kleur en hy beweeg af tot en met 'n donker rooi bloedrooi kleur. Jou sterkste suur sal dan by 0 wees en jou swakste suur sal dan by 6 wees. So alles van 6 tot by 0 stel dan ons sure voor. As ons na die volgende skyfie toe gaan, wys ek vir jou 'n paar voorbeelde van stowwe op die pH-skaal. Nou, daar's menigte voorbeelde wat ons kan gebruik. Hierdie is sommer net 14 voorbeelde wat ek gebruik het. Weereens begin ons reg in die middel by 7 en 7 is dan jou neutrale stof wat dan 'n voorbeeld wat ek gebruik het is gedistilleerde water of suiwer water. Jou Bon Aqua en jou Valpre wat jy drink. Hy sal altyd in 'n blou kleur toets. Kom ons kyk eerste na die basisse, dis van 8 tot by 14. Op nommer 8 het ons gewone seewater getoets. By 9 het ons bakpoeier getoets, by nommer 10 magnesia, by nommer 11 ammoniak, dit is nou soos Handy Andy, by nommer 12 het ons seeperige water getoets, dit sal nou soos 'n waspoeier wees wat ons gebruik het. En dan by 13 het ons 'n bleikmiddel getoets. Dit is nou jou Jik. En dan by 14 het ons 'n dreinskoonmaakmiddel gebruik
soos bijvoorbeeld Jay's Fluid. Nou, als je kijkt naar die basisse, was die zwakste basis die seewater en ons sterkste basis was dan die Jay's Fluid. As ons afbeweeg naar die sire toe, van 6 tot by 0, het ons by 6 urine getoets. By 5 het ons swart koffie getoets. By 4 het ons tomatiesap getoets. By 3 limoensap. By 2 suurlimoensap. By 1 maagsuur. En dan die laaste een wat ons getoets het was batterysuur. Nou, as jy kyk na jou sure, sal jou swakste sier jou urine gewees het en jou sterkste sier sal die batterysuur wees van jou pa se motor. Nou, ek wil net sê, by urine moet een mens versigtig wees. Hy kan dalk een bietjie sterker toets, dalk op 5 of 4, as jy een persoon is wat baie gas koeldranke drink of enige suurkosse eet, soos bijvoorbeeld algurkies of suurlemoene, dan kan jou urine dalk by 'n 5 of soms ook 'n 4 toets. Maar die groot meerderheid van mense se urine sal by 6 toets wat 'n swak suur is. Goed, dis sommer net 'n paar voorbeelde. Ons gaan in ons eksperiment ook ons eie stowwe toets en dan kan jy hulle self plaas op jou pH-skaal wat jy later hierdie week gaan teken in jou skrif vir huiswerk. Volgende skyfie gaan ek kyk na die eienskappe van sure. Wat maak iets nou 'n suur? In die eerste plek, nommer 1, 'n suur het verseker 'n suur smaak. As jy aan hom gaan proe, gaan hy suur wees. Nommer 2, as jy hom gaan voel tussen jou vingers of sommer net op jou vel, sal hy 'n grove gevoel vir jou gee. Nommer 3, baie sure is gevaarlik om te proe of te drink. Ons kan nie net sommer dit proe of drink nie, want ons sê dit is wegvretend of korroderend. Jy kan dan nie jou pa se batterysuur in sy kar gaan vat en 'n slikkie daarvan vat nie. Verseker gaan een of ander orgaan van jou weggevreet word, of selfs jou hande sal weggevreet word. So, ons kan nie met sure enige tyd net gaan proe of drink nie. Dan, eienskap nommer 4. 'N stof wat 'n suur is, lê op die pH-skaal altyd tussen 0 tot 6. In ander woorde, hy sal kleiner wees as 7. Dan net om vir interessantheid om te weet, hoe laer die pH-waarde is, hoe sterker is die suur. In ander woorde, batterysuur op 0 is sterker as jou urine wat op 6 lê. Dan, ons laaste eienskap, hy maak blou lakmoespapier rooi. Nou, ons sal in ons volgende klas, sal ons meer leer oor lakmoespapier. Dit val onder 'n indikator, maar jy kan net vir nou weet dat hy blou lakmoespapier sal rooi verkleur. Volgende skyfie, kyk ons na die basisse. Nou, eerstens, 'n basis, as jy aan hom gaan proe, gaan hy 'n bitter smaak hê. As jy aan hom gaan vat en voel, sal hy glibberig of glad voel of jou vel of tussen jou vingers. Die meeste basisse is ook maar gevaarlik en jy kan nie net aan dit proe of 'n slikkie vat nie. Dis ook wegvretend of korroderend. In ander woorde, jy kan nie die jik in jou ma se kas vat en net 'n slikkie gaan vat nie. Dit is nog steeds gevaarlik. Maar jy kan darm voel aan jou badseepie waarmee jy elke aand bad. Goed. As jy 'n basis is, sal jy op die pH-skaal lê tussen 8 en 14 en jy moet net so lank jou pH moet net groter wees as 7, dan sal jy geklassifiseer word as 'n basis. Punt nommer 5, hoe hoër die pH-waarde, hoe sterker sal die basis wees. In ander woorde, die drein skoonmaker op 14
is verseker sterker as 'n basis as jou gewone seepoeier of wasseepie wat jy dan sal gebruik. Goed, die laaste feit by basisse is, rooi lakmoes sal blou kleur as hy 'n basis is. Ek sê weer, ons gaan 'n bietjie ver later die week leer oor indikators en lakmoese. Dan, 'n basis staan as 'n alkali bekend as die basis in water oplos. Nou wat bedoel ek daarby? As jy kyk na waspoeier, waspoeier is 'n basis, maar hy beteken niks voor jy nie water in hom gooi nie. Goed, jy gooi toch nie net die waspoeier in en sê vir die wasmasjien was nie. Daar moet water bykom. Nou, as 'n basis met 'n water oplosbaar is, dan noem ons dit 'n alkali. Goed, maar voorbeeld, nog 'n voorbeeld is sunlight liquid. Sunlight liquid alleen is 'n basis, maar sodra ek water by dit gooi in die wasbak, as ek my skrolgoed nou gaan was, dan word dit 'n alkali. Goed, dis sommer net 2 voorbeeld daar, onthou dit maar, jy sal dit weer in die toets sien. Nou sê ek vir jou, dis is nie alle basisse alkalies nie, maar alle alkalies sal basisse wees. Goed, volgende is skyfie. Ons kyk na die eienskappe van 'n neutrale stof. Nou, wanneer is dit 'n neutrale stof? Indien 'n stof nie 'n suur of 'n basis is nie, word hy as 'n neutrale stof geklassifiseer. Stowwe met 'n pH van om en by 7 word dan as 'n neutrale stof geklassifiseer. Voorbeelde van neutrale stowwe: 'n suiwer of gedistilleerde water, byvoorbeeld Walpre of Bon Aqua. As jy op die bottel gaan kyk, sal hy vir jou sê hy het 'n pH van 7.2, 7.4, 7.5 ensovoorts. En dit klassifiseer hom dan as 'n neutrale stof. 'n Soutwateroplossing is ook 'n neutrale stof, 'n suikerwateroplossing en so ook kookolie sal onder neutrale stowwe toets. As ons hulle sal toets met 'n lakmoespapier, sal dit nie blou of rooi verkleur nie, maar 'n groen kleur vorm. Of selfs net 'n rooi lakmoespapier rooi bly, of die blou lakmoespapier sal net blou bly. Goed, dit is al vir hierdie week. Ek wil graag hê jy moet na die werkstukke gaan kyk vir hierdie week. Daar is 'n paar vragies wat jy kan antwoord en dan wil ek ook graag hê jy moet vir my die pH-skaal in jou skrif teken met die korrekte kleure en al, want jy sal dit verder die week of in volgende week gebruik vir jou eksperiment. Sien die meeste van julle volgende week en geniet die res van die week verder.